Hallo kykers en welkom by episode nommer 316 van julle gunsteling en hoogs betroubare aanlyn nuusbron Erongo Talk. Vandag bevind ons in die Lagoon Park hier op Walvisbaai. In ons onderhoud gaan kuier ons op Hentiesbaai en gesels met meneer Gert Grobler, 'n lid van die Lions Klub. Hy vertel vir ons meer oor die looitjie projek wat van stapel gestuur is om die bou van 'n sentrum vir mense met demensie te bewerkstellig op die dorp. Ons bring vir julle die nuus, Krampie se fishing report, die weer en ook die getye. Maar eers op die lys is ons kalendersdag en vandag vier ons gee jou baas 'n drukkie dag. Bly ingeskakel, ons is nou terug. In die nuus, mevrou Theresa van der Merwe het meer as 2 maande gelede haar ma aan die dood afgestaan weens COVID-19, maar wag nog steeds om haar ter ruste te lê. Haar moeder se laaste wens was om veras te word. As gevolg van 'n fout by die krematorium in Windhoek, kan haar wens egter nie vervul word nie. Haar liggaam lê nou al meer as 80 dae by die lijkhuis op Walvisbaai. Die familie het 'n ruk gelede voor die heengaan van mevrou Wilhelmina Viljoen, ook 'n ander familielid, meneer Ruben Alexander, aan die dood afgestaan. Hulle het reeds $1000 uitgegee om vir Ruben te begrawe en nou verwag die staat hulle moet $150 per dag vir meer as 80 dae betaal om die liggaam van hulle maat te kry waar sy tans by die lijkhuis geberg word. Van der Merwe sê haar familie is na die begrafnis van haar broer finansiëel lam gelê. Die direkteur van Gesondheid en Maatskaplike Dienste, meneer Benangombe, het op navraag gesê dit is 'n nuwe wending waarna beslis gekyk moet word. Hy het mediese superintendente en senior mediese personeel in beheer van mediese staatsgeriewe reeds in korrespondensie aangesê om uitstaande fooie te verhaal. In ons tweede storie kan mense nou 'n afspraak maak vir die skryf van leerlinglisiensietoetse asook aansoek doen vir voertuiglisensies by 'n Randsenatus kantoor. Volgens die paaie owerheid is die stap onmiddellik van krag. Mevrou Helene Filemon, die RA se bestuurder vir koöperatiewe kommunikasie, het in 'n mediaverklaring gesê dat besprekings vir leerlinglisiensietoetse kan gedurende die week van 8 tot 5 uur gedoen word, hoewel toetsing slegs donderdag plaasvind. Ander dienste wat hier beskikbaar is, sluit in die registrasie en lisensiering van voertuie, die jaarlikse hernuwing van voertuiglisensie en die hernuwing van rybewyse. Gaan maak gerus 'n draai op ons webwerf www.erongo.com.na vir meer oor die genoemde verwikkelinge en kyk na ons TV-kanaal oneup2.com vir nuus uit die hele Namibië, ons buurlande, die res van Afrika en die wêreld. Meneer, ons staan in 'n gebou vandag. Wanneer het hierdie proses begin? Ons het die fondasies gegooi in Desember 2020. Ja. Ons mikpunt was om in werking te kom teen 1 Januarie 2022. Ons het egter nie genoeg
fondse nie en ek glo nie ons sal daai mikpunt bereik nie. Maar so gou as moontlik daarna. Ons dink nou dalk aan 1 Maart of selfs 1 April 2022 om dan die plek in werking te stel. Ons het nou genoeg geld gehad om te kom tot waar ons nou is, maar nou is die fondse skraps en ons moet nou met die afronding begin. Wat behels die afronding? Die afronding behels nou dat ons moet die toilette insit, ons moet die vensters insit, ons moet die teel, ons moet die plek verf, ons moet die ligte insit, ons moet die geysers opsit, ons moet die plek meubileer in terme van beddens en matrasse en stoele en tafels en rusbanke en sitkamerstelle en eetkamerstelle. Nou meneer, om hierdie afrondings te doen, het julle 'n projek van stapel gestuur. Julle het 'n looitjie kompetisie geloods. Vertel ons meer daarvan. Okay. Ons het dit goed gedink om 'n looitjie projek van stapel te stuur. En ons het gedink om dit reg Namibies te doen. Daarom is die pryse wat gewen kan word eksklusiewe toere in Namibië. Jy wen nie 'n kar nie. Jy wen nie R1 miljoen cash nie. Jy wen 'n toer in Namibië. Enig in sy soort. Enig in sy soort. Dis in konsessiegebiede. So ek kan nie op my eie daar gaan ry nie. Ek moet saam met die konsessiehouer ry. Nou die toere wissel van so $10,000 per kop vir die toer. En ek dink die eerste prys is as jy hom privaat doen, kos hy so amper $20,000 per kop om die toer te doen. Dan moet jy nog in elk geval jou eie voertuig, jou eie brandstof, jou eie alles. Dis net om op die toer te gaan. En al die dingetjies, Nou ons het 10 sulke pryse. Pryse Bokoland, Damaraland, 'n baie lang toer, die wat ek nou net van gepraat het. Ons het toere Koninimond toe. Ons het toere in die suidweste van Angola. Ons het die Walvisbaai toer, ons het die Loedrits, Walvis, Shipwreck toer en die Duine toer. Ons het die Faces of the Namib, dis van Solitaire af, Walvisbaai toe direk deur. Dis nou alles pryse. Alles pryse, daar's 10 pryse. Hoeveel kos 'n kaartjie? Kaartjie kos $750. Maar nou wil ek net dadelik sê, die prys is vir 4 volwassenes. So dis of ek en my pelle, of ek en my 2 volwasse kinders, of ek en, dis nie net vir my nie, dis nie net vir een gesin nie. Jy kan maatjies saamvat, om seker te maak jy het goeie geselskap op die toer waar jy ry. $750 vir 'n kaartjie. Alles is webgebaseer. Dis op die internet. So jy koop jou kaartjie, as jy na die Events Today website toe gaan, sal jy die Lions Demensie Sentrum projek kry. Jy lees jou kaart besonderhede in, en jy sê submit en jy kry 'n kaartjie. Nou is dit net vir Namibiërs of is dit vir enige iemand reg oor die wêreld? Dis vir enige iemand reg oor die wêreld. Dit is hoekom ons dit webgebaseer gemaak het. As jy met 'n boekie rondloop en jy moet kaartjies uitskeer, hoe kom jy in Engeland uit? Hoe kom jy in Europa uit? Hoe kom jy in Amerika uit? Maar met die webgebaseerde tegnologie is ons nou wêreldwyd. En hoop ons kan al hierdie kaartjies verkoop in 'n baie kort tyd. Maar van hoeveel kaartjies praat ons? Ons het 5000 kaartjies beskikbaar gemaak. Maar ons hoef nie alles te verkoop voor ons trek nie. As ons by 'n punt kom wat ons wil ook nie te lank uitstel nie. So as ons by 'n punt kom wat ons sê, okay, ons het nou 'n paar rand ingekry om hierdie plek klaar te maak, dan sal ons op daai datum sal ons kaartjies verkope stop en trek. Die huidige datum was Oktober, maar ons gaan dit nie maak nie. Definitief nie. So ons dink nou daaraan om net oor die groot dae vir ons kans te gee terwyl die mense kus toe kom, dalk verkoop ons 'n klompie kaartjies. En dan wil ons nou graag so hier in einde Januarie, Februarie die trekking doen. Is u tevrede met die verloop van die looitjie projek? Nee. Ons verkoop te min kaartjies. Wat moet gedoen word? Nee, ons moet hom bemark. Ons moet die plek bemark, die trekking bemark, ons moet die kaartjie bemark, ons moet die pryse bemark. Ek dink persoonlik dis goeie waarde vir geld. As jy met $750
'n toer kan loslaan vir 4 mense, dan beteken dit jou prys is in 'n omgewing van R100,000 werd. En dis 'n 10-dag toer in Namibië. So ons hoop om buitelanders ook te trek hiermee. Maar Ja, wel as julle meer wil weet en asseblief help ons om die arme mense te help wat nie hulle self kan. Grumpy reports that the Kaap were on fire this weekend. The fishing guru says this was evident with the numerous reports of some amazing catches he received and circulating on social media. Erongo Club was the pick of the week, where the Kaap landed being exceptionally huge. Some were in excess of 10 kilograms. It was as if Christmas had arrived early, with every fish being a different size but of good size overall. Sardines were the bait of choice, and horse mackerel also did the trick. Quentin Clem from Walvisbaai was the champion of champion anglers this past week with his new Namibian record Kaap of 30 kilograms. The beast measured 141 centimeters and he caught it during the rock and surf angling competition hosted at Walvisbaai. On the topic of the interclub held at Walvisbaai, sharks took the angler's bait readily. Vickers Viljoen was the boss angler of the day, with his 2 sharks weighing in at 120.6 kilograms. He is a member of the Steenbras Angling Club. The weather was a little on the cold side, but the Kaap were biting almost along the entire coastline. Good results came in from Benny se Rooi Lorry as well as Vlotskas Baken. Even close to Swakopmund, the fish seem to be taking the bait readily. Some ski boats have been heading out to the deep sea in search of snook, but so far, this delicacy has eluded anglers. The conditions seem to remain favorable for anglers with good catches predicted along the west coast. And with that, we say tight lines. Welcome to Exploring with Erongo Talk. Today we visit the Swakopmund Lighthouse, one of the town's most prominent landmarks. It is an integral part of the town's skyline and features in its municipal coat of arms. Located opposite the municipal gardens, it was opened in July 1902 and is 21 years older than Walvisbaai's lighthouse at Pelican Point. The lighthouse acquired its height of 28 meters in 1911. The cupola was removed and put back into place again after raising the original tower by 16 meters. The light signals were now visible over a distance of more than 33 kilometers. In 1940, a radio beacon was added, which beamed additional positioning signals to the ships out at sea. In 1956, the lighthouse's intermittent light was automated. Other technical improvements were made during the decades that followed. The buildings at the foot of the lighthouse, a storeroom and 2 dwellings, were expanded over the years. Originally, they were the lighthouse keeper's accommodation and eventually housed a cozy restaurant. Ons gaan kyk nou na die verwagte temperature vir al die groot dorpe in die magtige Erongo streek, sowel as vandag se getye. In the weather for today, Walvisbaai expects a maximum temperature of 17 degrees Celsius with a minimum of 10 degrees Celsius and a maximum of 18 degrees Celsius for tomorrow. The wind is expected in the south-southwesterly direction at 20 kilometers per hour.
Sunrise was this morning at 7 o'clock and sunset is expected at 5 minutes to 7 tonight. Swakopmund expects a maximum temperature of 16 degrees Celsius for today with a minimum of 10 degrees Celsius and a maximum of 17 degrees Celsius for today. The wind is expected in a south-southwesterly direction at about 19 kilometers per hour. Sunrise was this morning at 7 o'clock and sunset is expected at 5 minutes to 7 tonight. Hentiesbaai expects a maximum temperature of 16 degrees Celsius for today with a minimum of 11 degrees Celsius and a maximum of 16 degrees Celsius expected for tomorrow. The wind is expected in a southerly direction at about 19 kilometers per hour. Sunrise was this morning at 1 minute past 7 and sunset is expected at 3 minutes to 6 tonight. Arandis expects a maximum temperature of 21 degrees Celsius for today with a minimum of 6 degrees Celsius and a maximum of 22 degrees Celsius for tomorrow. The wind is expected in a westerly direction at about 11 kilometers per hour. Sunrise was this morning at 2 minutes to 7 and sunset is expected at 6 minutes to 7 tonight. Usakos expects a maximum temperature of 32 degrees Celsius for today with a minimum of 7 degrees Celsius and a maximum of 30 degrees Celsius for tomorrow. The wind is expected in a southwesterly direction at about 11 kilometers per hour. Sunrise was this morning at 4 minutes to 7 and sunset is expected at 9 minutes to 7 tonight. Karibab expects a maximum temperature of 31 degrees Celsius for today with a minimum of 7 degrees Celsius and a maximum of 30 degrees Celsius for tomorrow. The wind is expected in a west-southwesterly direction at about 13 kilometers per hour. Sunrise was this morning at 6 minutes to 7 and sunset is expected at 10 minutes to 7 tonight. Omaruru expects a maximum temperature of 33 degrees Celsius for today with a minimum of 8 degrees Celsius and a maximum of 33 degrees Celsius expected for tomorrow. The wind is expected in a southwesterly direction at about 11 kilometers per hour. Sunrise was this morning at 6 minutes to 7 and sunset is expected at 10 minutes to 7 tonight. En dit bring ons dan aan die einde van vandag se uitsending, maar die kuier hoef nie hier te stop nie, sê ons mos, sluit gerus by ons aanlyn familie van meer as 85,000 volgers aan en kuier verder. Gaan besoek ons webwerf www.erongo.com.na, klik op die skakels vir nuus oor die streek en inligting oor besighede sowel as produkte. Maak ook 'n draai by ons TV-kanaal vanaf.com vir nuus uit die hele Namibië, ons buurlande, die res van Afrika en die wêreld. Stuur vir ons julle nuustips, foto's, video's of indien jy wil adverteer, kontak ons by 08170040. Ek herhaal die nommer vir julle weer, 08170040. En so waar met 'n reach van meer as 1 miljoen mense kan ons beslis jou besigheid en produkte na kliënte oral op die planeet neem. Onthou, COVID is nog steeds met ons. Gaan kry jou COVID-19 enstof indien beskikbaar. Dra 'n masker wat jou mond en neus bedek. Beoefen sosiale distansie. Bly in die buitelug eerder as binne waar moontlik. Vermy oorvol plekke en swak geventileerde binneshuise ruimtes en was jou hande gereeld. Tot die volgende keer dan. Cheerio.